Welkom by hierdie eenheid oor die formulering van navorsingsdoelwitte en hipoteses. In hierdie les sal ons ondersoek hoe om duidelike, gefokusde en metodologies gegronde navorsingsdoelwitte vir kwalitatiewe studies of toetsbare hipoteses vir kwantitatiewe studies te formuleer. Jy sal leer hoe hierdie elemente rigting vir jou studie bied, help om jou navorsingsvraag te beantwoord en te verseker dat jou ondersoek gestruktureerd en doelgerig bly. Kom ons begin. Die definisie van navorsingsdoelwitte of hipoteses is 'n kritieke stap in die strukturering van 'n studie en die versekering van die relevantie daarvan tot die kernnavorsingsvraag. In kwalitatiewe studies dien navorsingsdoelwitte as spesifieke doelwitte wat lei wat jy wil verken of verstaan en help om die breër vraag in hanteerbare dele op te breek. Byvoorbeeld, 'n doelwit kan wees om onderwysers se persepsies van die faktore wat studente betrokkenheid in stedelike hoërskole beïnvloed te ondersoek. In kwantitatiewe studies is hipoteses toetsbare voorspellings wat verwagte verwantskappe tussen veranderlikes voorstel, wat die grondslag vorm vir statistiese toetsing en validering. 'n Voorbeeld kan wees, studente wat interaktiewe digitale gereedskap gebruik, sal hoër akademiese prestasie toon in vergelyking met diegene wat tradisionele leermetodes gebruik. Of jy nou is wanneer u doelwitte of hipoteses opstel, is dit noodsaaklik dat hulle direk in lyn is met u navorsingsvraag en duidelik toon hoe die studie die navorsingsprobleem sal aanspreek. Stellings moet gekenmerk word deur duidelikheid, spesifisiteit en meetbaarheid. Doelwitte moet uitkomste identifiseer om te assesseer, terwyl hipoteses geskik moet wees vir statistiese verifikasie. Om akkuraatheid te verbeter, moet navorsers voorlopige stellings opstel, terugvoer inwin en bestaande literatuur raadpleeg om hul bewoording en omvang te verfyn. Dankie vir die kyk. Onthou, goed gedefinieerde navorsingsdoelwitte of hipoteses is meer as formaliteite, hulle is die blauwdruk vir jou hele studie. Of jy nou perspektiewe ondersoek of veranderlikes toets, die belyning van hierdie stellings met jou navorsingsvraag verseker dat jou werk beide gefokus en impakvol is. Hou aan om hulle te verfyn met terugvoer, steun op die literatuur en laat hulle jou navorsingsreis met duidelikheid en selfvertroue lei. Sien jou in die volgende eenheid.